Adam en Eva. Op die 6de dag het God die man gemaak en hy het hom Adam genoem. God het vir Adam 'n pragtige woonplek gegee in die mooiste tuin. Adam se werk was om vir elke dier 'n naam te gee en mooi na die tuin te kyk. Die tuin se naam was Eden en daar was die pragtigste bome, plante en blomme. Daar was ook 'n rivier wat deur die tuin gevloei het. Als perfek soos God dit beplan het. Maar God het gesien dat Adam alleen was en hy het besluit om vir hom 'n maat, 'n helper te maak. God maak toe 'n vrou en Adam het haar Eva genoem. Hulle het nou saam na God se tuin gekyk. Daar was baie bome in die tuin van Eden en God het vir Adam en Eva gesê dat hulle mag eet van al die vrugte, van al die bome in die tuin. Daar was net een spesiale boom waarvan hulle nie mag geëet het nie. Dit was die boom van die kennis van goed en kwaad. God het gesê dat hulle sou sterf as hulle van hierdie boom eet. Maar daar was 'n ou nare slang in die tuin, die ou skelmduiwel. Hy het na Eva toe gekom en haar probeer verlei. Het God regtig gesê dat julle nie van hierdie boom se vrugte mag eet nie? Het hy gesis. Die slang wou graag hê dat Eva ongehoorsaam moet wees aan God. Ag, proe net hoe lekker smaak hierdie vrugte, het hy weer skelm gesis. As jy dit eet, sal jy soos God wees en alles weet. Eva het gewonder of sy dit moet doen. Sy weet wat God gesê het, maar die vrug lyk so sappig en lekker. Eva vat toe 'n happie en proe dat dit heerlik is. Sy neem dadelik vir Adam ook daarvan en oortuig hom toe ook om daarvan te eet. Toe die son daardie aand begin ondergaan het Adam en Eva vir God in die tuin oorloop. Hulle het bang geword en gaan wegkruip. Wat het julle gedoen? Het God gevra. Het julle van die vrugte geëet wat julle nie mag eet nie? Toe antwoord Adam skaam. Eva het vir my gesê ek moet. En Eva sê dadelik, maar dit was die slang wat gesê het ek moet. God was hartseer en kwaad. Nes 'n pappa en mamma sal wees as hulle kinders ongehoorsaam is. Hy sê toe vir die slang, omdat jy dit gedoen het, sal jy altyd op jou maag seil. En omdat julle ongehoorsaam was aan my, Adam en Eva, kan julle nie meer in die tuin bly nie. Adam en Eva moes uit die tuin gaan. God het engele met swaarde van vuur voor die ingang van Eden gesit, sodat niemand ooit weer daar sou kon inkom nie. So het die leuen van die duiwel gemaak dat Adam en Eva se verhouding met God skade gelei het. Maar gelukkig is dit nie die einde nie, want God het 'n plan wat veel groter is as die duiwel se leuen. En daardie plan is sy seun Jesus. Jesus kom maak alles nuut, maar daarvan vertel ons jou later.